Baie dankie dat u ingeskakel het ons program Brood uit die Bybel uit. Nou in hierdie program self vandag sin gaan daar nie so baie brood uit die Bybel uitkom nie, maar uit die brood van die Bybel was daar dinge wat die Here vir my gedoen het en ek sien sy genade en dat hy groot is en dat hy goed is. Ons is besig om met jou te praat in 'n reeks oor goddelike genesing. Ek self was baie skepties daaroor en baie mense is vandag nog skepties. En daar is so 6 boodskappe en saam met die getuienis is 7 boodskappe. Sou jy dit wou bekom, is jy baie welkom om die nommer te skakel by die kerkkantoor wat jy sal sien en die dame sal jou baie vriendelik sal sy vir jou help en vir jou sê wat dit kos en die posgeld en al die dinge. Sou jy wou hê dat ek saam met jou moet bid, is jy baie welkom om die my selfoonnommer te skakel. Ek is beskikbaar enige tyd. Ek sal graag saam met jou wil bid. Ek sal graag as daar vrae is probeer om dit vir jou te beantwoord. Ek het nie al die antwoorde nie, maar een ding weet ek. En dit is dat Hebreërs 13 vers 8 sê dat Jesus Christus is gister en vandag is hy dieselfde en tot in alle ewigheid. En so het ek hom leer ken en so het hy deur die lewe vandat hy my gered het, selfs voor my redding, hoe die Here 'n rol in my lewe gespeel het en wonderlike dinge vir my gedoen het. So vandag kom ek met my getuienis en moet ek begin by die dag toe ek natuurlik gebore is en sommige mense wat nou in Beaufort West is sal sê ek wonderlik, kyk daar, die man is gebore in Beaufort West. Nou jy sal my nie ken nie want ek is so 6 jaar op die ouderdom van 4-5 jaar, dink ek, het ons daar vandaan af getrek. Ek is gebore op die 6de van die 10de maand 1956. Maar daar in daardie huisie, my ma was 'n verpleegster gewees en my pa konnekteer. En my pa het 'n probleem gehad, hy was alkoholis gewees en dit was maar baie hartseer. En op 'n dag het hulle toe nou my gediagnoseer met polio. En was ek verlam gewees aan my onderste gedeelte en ek kon nie geloop het nie. En op 'n dag het my ma gelê en ween daarso en die dokter het ingekom en die dokter vra waarom huil jy so, toe sê my kind is nog steeds verlam en hy sê maar kyk daar, toe staan ek regop in die kot. En die Here het my daar aangeraak as 'n jong seentjie en my ma my daarna vertel het. Nou ek kan onthou ook as 'n jong seun het my maale in Pretoria waar ons my pa, my maale is toe later aan geskei en my ma het met 'n ander man getrou en ek maar in 'n ligte lym kan sê in Beaufort West was hy een van die daktails gewees, Norton motorfiets, stoofpyp broeke, terwyl hy met 'n vrou met 3 kinders waarvan ek sy geliefde was. Ek het altyd so gevoel dat ek die geliefde seun was in die huis. Maar toe ons in Pretoria was, was daar 'n man met die naam Dan Bosman en my ma het baie geskerts oor die persoon, is dit nou waar of is dit nie waar nie? My tannie hulle was in die AGS kerk gewees, my pa in die NG kerk en nou ja, daar was verskille rondom dit gewees, dit daar gelaat. In 1983, ek gaan nou 'n hele lang tyd verby, in 1983 is ek getroud, in 1981 is ek getroud en toe in 1983 kan ek onthou, het ek saam met my vrou na dienste gaan luister na sekere evangelis, van 'n Westhuizen was hy van gewees, Niekie van 'n Westhuizen, het hy in Pretoria in Sinnewil, het hy 'n tent opgeslaan, en ons is na die tent toe, baie nuuskierig, ek en my vriend, en daar was baie mense gewees, en toe het hy uitnodiging gemaak, en mense het vorentoe gestroom, en daar was die plek gewees nie, en ons het gespot, ek skaam my daarvoor, my vriend het sy hand so op sy rug gehou, want hy het 'n bietjie van 'n rugprobleem gehad, en hy sê, daar waar jou probleem is, die krankheid wat jy het, sit jou hand daarop, en ek het my hand op my oog gehad, want ek het 'n oogprobleem gehad, en hy het op sy rug, en ek het so vir hom geloer, en hy het vir my geloer, en die volgende môre het ek in die spieël gaan kyk, en gesê, ag, my oog is nog precies dieselfde, dis nie die waarheid nie. Nou daar het ek met dit te doen gehad, en ek was baie skepties gewees, en miskien daaroor gespot, maar die Here het toegelaat, dat ek in 1983, dat ek pots toe gaan met die hengel, vir Suid-Afrikaanse kampioenskappe by die Klipdrifdam en die Here sorg dat ek weg is en my vrou word gered en op die 10de van die 4de maand 1983 het die Here my ook uit genade gered en my hele lewe verander. Toe is ek kweekskool toe in 1987 en daar het ons nie medies gehad nie en ons moes die Here vertrou. Ek kan onthou my vrou op 'n stadium toe ons op 'n staptoer gegaan het en sy gekla het van 'n narheid en 'n duiseligheid. En sy sê, bid asseblief vir my. Die sakke was al klaar gepak. Ek kan al die dinge daai tyd nog nie verstaan nie, en baie keer verstaan een mens selfs ook van die dinge, hoe die Here werk, nie precies om te sê, dis soos wat het moet werk, en dis soos wat het moet werk nie. Al wat ek gedoen het, ek het my hande op haar gelê, en vir haar gebid, en het was binnen 'n paar minute, toes alles weg. 2-3 minute daarna, toes dieselfde simptome wat sy het, kom dit na my toe. En die oomblik toe ek begin naraak en duiselig, toe sê ek, ek weerstaan dit dadelik in die naam
van die Here. En dit het van my afgewyk. So het ek groot toe later op kweekskool, die Here wonderlike docente gestuur en ek het die Here vertrou dan ook in daardie tyd om boodskappe uit te werk oor goddelike genesing en ek was gefassineer daaroor en toe gebeur dit dat in my laaste jaar, in my vierde jaar prakties, dat my pa begin siek raak. Dit was in 1990. En my pa het, was baie ernstig siek en my ma het my gebel en gesê hoe siek my pa is en die Here reël 'n goddelike afspraak. Nou ek en my pa het op daai stadium was ons nie baie op speaking terms gewees nie, want toe ek gered geword het, het ek vir hom gesê hoe verkeerd het hy ons groot gemaak en allemaal gaan hel toe, want hy het ons nie geleer van Jesus nie en die Here het gesorg dat my pa alleen by die huis is. Hy kon nie loop nie, hy kon nie na die badkamer toe gegaan het nie, niks. En ek kan onthou hoe die Here gesorg het daai dag dat ek alleen by my pa is en ek vra vir my pa. Maar moet ek net sê, voor dit het ek vir die Here gesê, Here, hierdie boodskap van goddelike genesing, as u my pa gaan genees, sal ek die boodskap verkondig en sal ek glo dat u vandag nog mense gesond maak. En daai dag kom ek daar en my pa, dis nou my stiefpa, is op die bed en ek vra vir hom, pa, glo jy dat die Here jou kan gesond maak? Vir die eerste keer sien ek my pa huil. Die trane loop oor sy wange. En hy sê, ja, ek glo. Ek sê, kan ons saam bid en die Here vra om jou gesond te maak? Hy sê vir my, ja. Daar, vir die eerste keer ook, wat ek saam met my pa bid, vir die Here vra en vir die Here sê, Here, sal u nie asseblief my pa gesond maak nie. Ek is terug waar ek prakties gedoen het in Roodepoort, en twee dae daarna, toe bel ek my ma en ek vra my ma, hoe gaan dit met my pa? Toe sê sy vir my, hy is buite besig om die swembad skoon te maak. Het vanoggend het hy saam met my gaan kredeniersware koop. 'N maand later, toe speel ek saam met hom op Cullinan Golf, 18 puitjies, ek en my broer. Daarna, 'n maand daarna, toe kla hy van 'n pyn in sy bors en hy diagnoseer hom met kanker. En die dokter sê, hy het 7 maande om te lewe. En my familie het vir my gevra, gaan jy weer vir jou pa bid? Want hulle het gehoor wat gebeur het. En nie een keer in daardie 7 maande, het ek die Here gevra om my pa gesond te maak nie. Want ek het geweet, miskien klink dit vir jou snaaks, maar ek het geweet, dis die siekte tot die dood. Dis die siekte, hoe die Here my pa sal kom haal, al was het hoe bitter. Al het ek baie keer weggevlug uit die kamer het, as hy gebrul het soos 'n leeu, wanneer hy onder daardie verskriklike pyn was, terwyl hy beenkanker het. Die tyd het verby gegaan, en my pa is oorlede, en hy is begrawe, en toe maak my biologiese pa met my kontak. En dit was hier in die omgewing van, seker omtrent 1993, en sy vrou is toe ook oorlede aan kanker en ons het kontak met mekaar gemaak, maar hy was 'n vreemde man vir my gewees. Ek het hom nie geken as pa nie, 36 jaar plus minus, wat ek hom nie gesien het nie. En die Here lê op my hart om vir die man te bid, maar hy getuig toe, wat wonderlik is, dat hy sê in 1983, hy is ook toe in die AGS kerk in die Kaap, en hy sê in 1983 het hulle gebid en hy het my naam opgegee om voor gebid te word, sy oudste seun. Ons is heeltemal vervreemd van mekaar, en toe ons by mekaar uitkom, toe sê hy, en ek sê vir hom, wanneer ek tot bekering gekom het, want hy het in 81 tot bekering gekom, toe sê in 83 het hy vir my gebid, in die gemeente het gebid, in 83 is ek gered, en was het wonderlik om weer met hom te ontmoet, en hy het vir my 'n brief geskrywe, en hy het toe vir my gevra, 2 dinge, en hy sê, hy sal graag wil hê dat ek die boot daarvan sal laat voortleef, want my broer en my suster, hulle kon nie meer kinders nie, in elk geval my susters kon nie die botas laat voortlewe nie, en die tweede een is of ek hom sal begrawe die dag as hy sou sterf. En daai sondag, toe skep ek moed by mekaar om vir die eerste keer vir hom te sê, pa, oor die foon, en ek bel hom en ek sê, pa, dis nie in my hande, want op daai stadium kon ek en my vrou nie kinders sê nie, dis toe omtrent al 12 jaar wat ons probeer, en daar is niks nie. Ek sê, dis nie in my hande nie, dis in die Here se hande. En ek sê, wat die tweede geval betref, pa, dit sal my 'n voorreg wees om jou te begrawe, maar ons sal mekaar beter kan leer ken, ons by mekaar uitkom en bietjie met mekaar kuier. Dit was die sondag. Daardie dinsdag kry ek 'n oproep, jou pa is oorlede. Daardie vrydag begrawe ek hom, in die AGS kerk in Brackenfell, voorreg gewees, om my eie bloed
vader te begrawe. Op pad soontoe. Toe merk my ma op en my ma vra, hoekom loop jy so half mank? En ek sê, vaag, ek weet nie, ek is moeg. En my broer sê, jy moet gaan vir jou cholesterol toets, want my pa is dood aan koronêr. Ek moet gaan vir toetse en ek gaan toe vir toetse. En toe ek by die dokter kom, toe diagnoseer die dokter my en hy het allerhande naalde ingesteek en al die toetse gedoen. Toe word ek gediagnoseer met spieratrofie. Dit beteken die spiere kwyn. En ek vra vir die dokter, wat sal dan nou gebeur met my? Toe sê hy gewoonlik so 7 jaar periode afhangende van watter spiere word aangetas. Het ek so 7 jaar en hulle het nog geen medikasie vir dit nie, hulle het geen behandeling vir dit nie. Dit was 'n redelike skok vir my gewees, ek is in die bediening en ek het 'n vrou, ek het nie 'n kind of niks nie. En hoe ek met mense gepraat het en mense vir my gesê het, en getuige teenoor my, as ek kan noem, van 'n pastoor met wie ek bevriend was in Springs, toe ek dit vir hom vertel, toe gryp hy sy kop vas en toe sê, my eie broer se seun het dit ook en hy sit al in 'n rolstoel. Toe ek by Delmas kom waar ek die kapelaan was van die burgemeester en ek dit vir daardie vrou daar vertel, toe gryp sy ook haar kop vas en sê dieselfde is daar mense wat al oorlede is as gevolg van die spier siekte wat hulle gehad het. En toe die Here dit so beskik, dat my gemeente en die kerkraad gebid en gevas het. En die Here het my aangeraak en het my gesond gemaak. 1996, na 14 jaar, in daar dieselfde tyd van hierdie worsteling rondom die siekte, kom die Here en die Here doen 'n wonderwerk. Na 14 jaar, na die beloftes wat die Here vir 'n goeie vriend van my gegee het en op die konferensie waar ek is en hoe die Here beloftes gegee het en gesê het, ek sal 'n seun hê, het my vrou swanger geraak en is my seun gebore en vandag is hy 13 jaar oud. Perd fris en gesond. Sy naam, Johan, my naam, Brink. Sy oupa, wat my groot gemaak het, en Bota, sy oupa, wat ook oorlede is. Toe gebeur het dat ons George toe is, en Brink was so 2,5 jaar oud gewees, en hy het sulke rukkings gekry en sy oë so omgedop in die oggende en het al erger geraak. En een oggend toe ek daar inkom, toe sien ek hy doen dieselfde en die duiwel sê vir my, dis dieselfde siekte as wat jy gehad het, kyk hoe spring sy spiere ook. En ek het so uit die kamer uitgekom, my vrou vra vir my hierdie woorde, spesifieke woorde, is jy alright? Toe sê ek, nee, ek is nie alright nie. En ek het na my kamer toe gegaan en ek het vir die Here gesê, Here, U het U seun. Ek het so bietjie 'n idee gehad, net so klein druppeltjie wat het God gekos het, om sy seun te gee. Toe hy gesê het, ek sal my seun gee vir jou, en ek vir die Here sê, Here, dis my enigste seun, U het hom vir my gegee, maar U kan hom vat as U wil. Want by sy geboorte, toe hy gebore is, het ek hom so in my arms gevat, en vir die Here gesê, Here, van U het ek hom ontvang, en vir U gee ek hom terug, net so, hy is U seun. En Here, as U hom wil vat op 2,5 jaar, U kan hom kom neem. En ek gaan na my binnenkamer toe en ek het die gewoonte om die Bybel deur te lees van begin tot einde. En ek lees en die Bybel lê oop by Numeri hoofstuk 21. Numeri 21 gaan, en ek het dit baie vir mense geleer, as ek vir hulle sê, jy moet nie na die simptome kyk nie. Kyk na die kruis, jy kan nie op twee plekke gelyk kyk nie. Die Here het vir daardie volk gesê, as die slange jou gepik het, en hulle wat na die koperslang kyk en na die paal kyk, hulle sal gesond word. Met ander woorde, vat jou oog weg van die simptome af. En ek lees daardie gedeelte en die Here sê, Johan Botha, moenie kyk na die simptome nie, ek is die Here wat jou seun gesond maak. En daar's twyfel in my hart en ek sê, Here, maar hoe sal ek weet dat dit die waarheid is? En ek lees verder, Numeri hoofstuk 22, en ek lees verder, Numeri 23. Weet jy wat staan in Numeri 23 vers 19? Ek haal het soveel keer vir mense aan, en hierdie reeks ook aangehaal. God is nie 'n man dat hy sou lieg nie. Hy is nie 'n mensekind dat dit hom sal berou nie. Sal hy iets sê en dit nie doen of iets spreek en dit nie waar maak nie? En daar moes ek skaam voor die Here sê, Here, baie dankie. En ek het die Here vertrou. En hy het geen letsel. Hy is gesond. Daarna het daar weer 'n paar kere dieselfde simptome gekom. Dan het ek gesê, Here, ek kyk nie na die simptome nie. Ek kyk na die kruis van die Here Jesus Christus. Dis getuienis. Ek kan vir die baie ander vertel. Kan ek vir net in kort. Die Here het my geroep ook in baie plekke wat ek dienste hou en dis nie deur my nie. Ek wil hê jy moet baie mooi weet, as die Here iets doen deur hierdie eenvoudige man, dan is dit God alleen. Hy, sy krag, sy woord, sy bloed, sy gees, hy wat die werk doen. Ek wil net die instrument wees en 'n getuie wees vir die Here. Maar as ek kan getuie van een besondere
konferensie waar ek was, terwyl ons die woord van die Here bedien het, van 'n sekere man, wat jare daarna aan George aangekom en sê, Dominee, kan jy onthou, jy het vir my gebid? Ek sê, nee, ek kan nie onthou nie. Hy sê, ek was daar in daardie diens gewees, ek het gehoorstukkies gedra, kon nie hoor nie. En by daardie konferensie het die Here my ore aangeraak, tot vandag toe hoor ek 100%. Dit was op daai selfde konferensie wat 'n vrou terwyl sy in die bank sit, sê na die tyd kom getuig en sê, Here, as u nou met my praat en vir my sê ek moet opstaan, dan sal ek dit doen. En op daardie oomblik, toe gebruik ek die woord en ek sê, sal jy opstaan vir die Here? En die Here raak die vrou in haar bank, raak hy haar aan. Was op daai selfde konferensie gewees waar 'n vrou in die bad sit en terwyl sy in die bad sit en die water uitloop, toe roep sy haar vriende en sê, ek kan hoor, nooit kon sy eers die water hoor nie, as sy nie die goed in haar ore gehad het nie, en die Here raak haar aan. Dit was op daardie konferensie gewees, waar 'n oomie gekom het met twee ou witkop dogtertjies, ek wens ek kan hom weer in die hande kry, en kan hoor hoe dit met hulle gaan. Twee ou pragtige ou kindertjies, dis sy kleinkinders, en hy bring hulle voor en toe, en hy sê, sal jy nie asseblief vir hulle bid nie, die volgende dag toe kom, hy sê, Dominee, vir die eerste keer, en ek weet nie 2 jaar of wat ook al sê hy, slaap hierdie kinders dwars deur, hulle het hulle longe uitgehoes in die aande. God het hulle al twee aangeraak. So vriende, is daar soveel getuienisse van dit wat die Here vir 'n mens doen. Ek wil afsluit, ek kan vir die baie ander vertel, maar om met u te deel oor so 2 jaar gelede, ek en my vrou die otter gaan stap, en kan nie onthou op die hoeveelste dag was dit gewees nie, toe struikel sy, en sy vertel, toe sy val, toe hoor sy haar enkel die klap geluid wat hy maak, en die volgende oomblik toe gaan daar pyn in haar uit tot hierbo in wat ondraaglik is, en sy kyk my met daai brein oë aan, en sy sê, ek het my enkel seer gemaak, bid vir my asseblief, en ek kan onthou, hoe ek daar gestaan, dan moet jy onthou, ons is in die bosse, daar is ons in die bosse, waar jy nou, enkel is af, en ek vat my hand, en ek sit dit so op haar been, en ek bid, en ek doen 'n gebed, en ek sê, Here, sal u my vrou aanraak, en ek kan nie onthou precies wat ek gebid het nie, en my vrou sê, terwyl ek my hand so op haar lê, sy sê die enigste manier hoe om dit te kan beskrywe is, dit is soos 'n prop wat jy uittrek en die badwater wat uitloop en dit raak al hoe minder en al hoe minder, asof die, soos die pyn wat uit haar liggaam uitgaan. Toe daai aand by die huis kom sy haar skoen uittrek, is haar voet potblou, was nog net gevoelig gewees. Maar op daai selfde dag, terwyl sy loop en die voet nog 'n bietjie sensitief was, loop sy en sy struikel weer en sy val. En toe val sy haar pinkie, dat hierdie een noordwes wys so snaaks, ek het dit nog nooit gesien nie, maar mors af, weg. En toe is daar 'n dokter saam met ons wat naby is, en die dokter kom en hy sê, goed, kom, ek gaan hom gou-gou spalk, en hy trek hom uit, en hy het 'n houtjie gevat en hom gespalk. Moenie vir my vra hoekom nie, moenie vir my vra waarom nie. Hoekom vra u nou nie vir my, hoekom het ek nie vir haar gebid nie? Dan sou die Here ons gesond gemaak het, ek kan nie vir jou sê nie, ek het nie op daai oomblik die geloof gehad nie. Toe ons terugkom by die huis, toe moes sy dokter toe gaan, toe sy gebreek en 'n splinter was afgesplinter en die dokter het gesê, dit gaan jou 18 maande vat vir daardie vinger om weer volkome gesond te word. Tot vandag toe, nie een keer vir haar vinger gebid nie. Dis die natuur se loop. Daar's 'n rede daarvoor wat ek nie vir jou kan sê waarom en hoekom nie. Kan ek nog 'n getuienis gee wat vir my wonderlik is, net om vir u te getuig, soms bid 'n mens daar, soms bid 'n mens saam met iemand andersins. Nou onlangs was daar 'n vrou in ons gemeente gewees, en hierdie dame is deur 'n spinnekop gebyt, en dit was 'n gat, en was verskriklike ellendes, en toe het die dokter gesê, daar is 'n moontlikheid, dat die gif na die ingewande toe kan gaan, en dit het toe nou gebeur, en sy was baie bekommerd gewees, en ek wil nie sê al die simptome, wat gebeur het nie, en ons het die oggend so intoe gegaan, en gesê, moet ons vir jou kom bid? Sy sê, ja, en die aand het ons gegaan, en die aand toe ons vir haar gaan bid, en vir haar hande oplê, die volgende dag, toe die Here haar volkome gesond gemaak, toe sy terug by die werk. Kan ek vir u sê dit, vriende? My Jesus is dieselfde Jesus wat by jou is. Ek kan baie ander getuienisse, kan ek vir jou lewer, van wat die Here gedoen het in mense se lewens, van kanker, van oogsiektes, van wat dit ook al is. En dat die Here vandag nog kom, en hy sê, kan ek vir jou dit sê? As jy dink jy is alleen, daar is iemand wat omgee. Daar is iemand wat innig jammer voel vir jou. En ek wil hê jy moet na die ander boodskappe luister. Eindelijk moet jy die hele reeks vat en luister daarna. En vertrou die Here dat die Here deur sy woord vir jou 'n woord sal kom gee en vir jou sê, ek is die Here wat jou wil kom gesond maak. En ek is seker daarvan, as jy na hom toe gaan,
In die eerste plek kan ek gou-gou vir jou sê, dat die Here vra dat jy sorg dat jy gered is, dat jy sal kom, en dat jy sal weet, daar is nie sonde tussen jou en die Here nie. En dan wil ek ook vir jou dit sê, maar as jy die Here vertrou vir sy genesing, kom ek gebruik 'n voorbeeld. Wanneer ek 'n blom vat, en ek sny die blom af, lewe daai blom? Baie sê ja, ek sê nee, sy lewe is afgesny. Die dag en die oomblik wanneer ek die Here vertrou vir goddelike genesing, dan kom die Here, dan sny hy die lewe van die siekte af. Dit lyk nog of ek siek is, net soos daardie blom. Hy verwelk nie dadelik nie. Dit vat hom partykeer 2-3 dae, hang af hoeveel water jy hom gee. Dan verwelk daardie blom. En as daardie blom verwelk, dan sien ek maar hy gaan dood. So is dit met betrekking tot goddelike genesing. As jy die Here vandag vertrou en vir die Here sê, Here, ek kom vir genesing vir my kranke liggaam en jy vertrou hom daarvoor. Dan sê Here, ek glo, u sny die siekte nou af op grond van die kosbare bloed en uit die woord uit en die gees wat in my woon, het ek die krag om dit te weerstaan en die Here te vertrou. Kom ek bid vir u. Vader, baie dankie dat ek vir iemand kan bid wat die geloof het nou om daardie krankheid af te sny in sy of in haar liggaam en u doen 'n permanente werk en u werk die geloof in haar of hom deur die werking van u gees in Jesus se naam. Amen. Volgende week praat ek met u oor die krag van die Here tot genesing. Waarin lê hierdie wonderlike krag tot genesing? Die Here seën u. Ek groet u tot volgende week. Totsiens. Thank you.